Nadia het hierso gekom het op 'n post van my, nie eers in corporate nie, girl. Ek doen hare en voel ook so. Dis 'n awesome program. Nou, ek het 'n post gedoen waar ek gesê het, ek was in corporate vir hoe lank en ek het gepretend dat alles oukei is, want elke dag was dit same shit, different day. En ons het almal altyd gesê, alles is oukei. Maar diep binne was niks oukei nie. Want jy het in 'n corporate werk gewerk met 'n cap salaris, met letterlik toxic environment waar daar altyd een persoon is wat die shots gecall het en weggekom het met moord. En 7 maande terug was ek presies daar. Ek was ook in daai corporate environment waar ek sielsongelukkig was. Nie net dat ek net 'n cap salaris gekry het nie en dat ek nie 'n verhoging gekry het in 3 jaar se tyd nie. Ek was siek vir elke oggend soontoe te gaan en net te pretend alles is okay. So as jy daar is en jy voel presies soos ek en soos Nadia, reik uit na my toe, want daar is iets beter daar buite om geld te maak as wat jy gaan sit in daai toxic environment en vir 'n cap salaris werk. Ek hoop ek sien jou aan die binnekant. Lekker dag.